Begrond is eintlik so opvolg op Treurgrond. In die boek Treurgrond het ons die name neergeskryf van mense wat aangeval en vermoor is op plase. Maar as jy dit deurgelees het, dan het jy gevra maar wat nou? Jy voel eintlik benoud. Nou die vraag is, wat is die antwoord daarop? En Begrond is eintlik 'n antwoord daarop om te sê, na elke trauma is daar hoop, daar is antwoorde.